Izak van die Merwe, wat by die bestuurspan van MBF besigheidsman aangesluit het. Baie welkom Izak. Dankie, Jacques. Dan sê. Izak, ons het so 'n bietjie na jou indrukwekkende resume gekyk. En ons het regtig bevoorreg om iemand soos jy aan boord te hê. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel omtrent waar jy groot geword het, jou vroeë lewe? Ek weet dat jy is 'n Afrika man. Verseker. Verseker. Asseblief vertel ons. Dit kan net interessant wees. Ja, Jacques, baie dankie. Ek beskou dit as regtig as 'n groot voorreg om deel van die besigheidsforum te word. Ek dink die werk wat julle tot nou toe gedoen het is fenomenaal. Ons het nou die dag gesels daaroor en jy weet, en ek dink julle word 'n soort van 'n padvinder vir die res van Suid-Afrika. Jy weet, ek is dus my voorreg om by julle aan te sluit. En as ek 'n bydrae kan maak, doen ek dit graag. Jy weet, so ek is absoluut van die opinie dat as jy kennis deel, word jy slimmer. Jy weet, jy word nooit dom deur kennis te deel nie. So ek doen dit regtig baie graag. Ek is in die destydse Rhodesia gebore, uit Suid-Afrikaanse ouers uit. Maar het my pa die plaas verkoop en toe is ons Bosveld toe aan die kant van Zimbi op die Limpopo rivier groot geword. Wonderlike taal gehad, Kaalvoet skool toe gegaan, 42 kinders in die hele laerskool gewees. Daarna by Hoërskool Frikkie Meyer in Tabazimbi gaan matriek skryf. Goeie tye gehad daar in die koshuis, dit was regtig van die beste tye wat ons kon gehad het. En toe is ek tikkies toe en daar het ek bedryfsingenieurswese gaan swat. Ek het eers vir siviel ingeskryf, maar toe besef my hierdie is eintlik maar waar ek op pad is. Ek het altyd 'n behoefte gehad om te verstaan hoe werk besigheid en jy weet hoe sit ons hierdie ekonomie aan mekaar en waar het bestaan en dis die goed wat my regtig geprikkel het en gesê het maar so siviele ingenieurswese dink ek is 'n baie mooi dissipline, maar ek is toe in bedryfsingenieurswese in daai jaar het ons so 1/3 van die MBA kursus as deel van ons kursus gedoen. Jy weet, so ons het 'n regtig 'n baie mooi fondasie in finansies en die goeders gehad. Dus ek het toe my eerste werk was by die Atomenergiekoöperasie gewees. Ek was absoluut bevoorreg om saam met Dr. Grant en sy broer te werk, baie naby aan die verrykingsproses gekom en een van die mooi goeders wat daar uitgekom het is dat ons op 'n stadium na 'n spesifieke verrykingselement moes kyk om die balansering in die groter aanleg te doen. En ek het toe een môre ingestap en geïdentifiseer maar ons sit met van die goeders as deel van ons stok wat ons deurgetrek het, jy weet, en dit was daai jare was dit so R500 000 besparing gewees. Nou vandag se tye is dit 'n enorme hoop geld gewees, jy weet. So dit was regtig vir my een van die lekker goed daar, die klas van mense met wie ons daar saamgewerk het was fenominale mense gewees, jy weet. So en dis min of meer waar my begin in die industrie gewees. Ek is daarna deur 'n klomp ander goeders en ons kan 'n bietjie daaroor gesels. Ja, dis seker. Ekskuus dat ek moet maar verwys na my notas. Dis reg. Daar's soveel wat ons kan oor gesels. Natuurlik 'n ongelukkige tyd nie altyd aan ons kant nie. Dis reg. Kan jy praat oor enige spesifieke uitdagings of struikelblokke wat jy in jou loopbaan teëgekom het en hoe jy dit sou oorkom het? Ja, weet jy, Jacques, daar's 'n paar goeders en miskien moet ek net twee uitlig. Een daarvan was dat ek het 'n besigheidseenheid oorgeneem in die motorbedryf destyds. Eers in die motorbedryf was 'n toebedryf gewees, jy het nie daaraan gekom sommer net nie, jy weet. En ons was daardie in Rosland gestasioneer, was ons fabriek gewees en ek het vir 6 of 7 maande het ek gesukkel om by Nissan in te kom. En maar bly klop, jy weet, en maar vertel wat ons kan doen en so. In een middag 4 uur te bel hulle my te sê hulle maar hulle het 'n gereedskapstuk gebreek wat op hulle uitvoer 1500 cc lyn werk, jy weet. En hulle moet 6 weke wag om hierdie ding in te voer, jy weet. En toe sê ek wel, hier is my kans, jy weet, en ek het toe met die werkswinkelbestuurders nou ons gaan praat en ons het 'n vakman gehad, Louis de Gransie, hy is ongelukkig onlangs dood. En Louis het deur die nag gewerk en hy vanoggend om 8 uur toe hulle daai ligtuinstaar toe sit ek vir hulle 'n gereedskapstuk neer, jy weet. So en dit was ons deur dan toe daarin gewees. Ja. Die ander ding wat daarmee saam gebeur het was eintlik die omset was net nie van so hard dat ons het, jy weet, ek kon nie die program gedra kry met dit nie. Man en 'n ou kom by my en hy sê vir my ek gaan nou maar die Engelse terme gebruik, 'n depanner masjien gebou. Nou net vir die wat nie weet nie, 'n depanner masjien is as jy brood bak en bakkie so 6000 brode per uur, jy weet. So as jy moet pannetjies skit om 'n brood uitgeskit te kry, dan gaan jy besig bly, jy weet. So wat hulle doen is hulle bou 'n masjien wat met
sy suction cups werk, Ja. maar ook met lig, so hy blaas effektief die brood uit die pan uit, en dan vang hy die brood en dan sit hy hom op 'n ander lyn. En maar ek het baie teenstand binne in die fabriek gekry oor die ding, en ek gaan reël toe dat ons 'n bestelling kry, jy weet, maar dis maar, jy weet, hy is maar nie op goeie grond gebaseer. Lang storie kort, daai het uiteindelik 'n produksielyn geword by die maatskappy, jy weet, en hulle het regtig Suid-Afrikaans wyd het hulle die pannermasjiene afgelewer en so aan. So ja, dis van die lekker goed, en ek moet sê hierdie goeders loop saam met spanne. Jy weet, 'n ou doen nie hierdie goeders alleenig nie, jy het 'n span mense wat saam met jou werk om die goeders te maak werk. So as jy nie met spanne kan werk nie, gaan jy sukkel in hierdie wêreld om sulke tipe van goeders af te trek. Ja, nee, absoluut. Nee, dis vir my persoonlik is dit absoluut fascinerend, prosesse wat gevolg word, en wie daai tipe van masjinerie kan uitdink, Ja. om alles perfek in tyd te laat Ja, gebeur. miskien moet ek nog 'n staaltjie vertel. Dis eintlik Zeker, weet in die lyn toe ek die geyserfabriek oorgeneem het ons so 8000 geysers gemaak in 'n maand. Ons het 24 ure 'n dag gewerk, 7 dae 'n week, en ons het 180 mense op die vloer gehad, jy weet. En ek het 2 manne gehad wat saam mee gewerk het. Uiteindelik het ons 12000 geysers gemaak, een skof met 100 mense, jy weet. Nou dis die tipe van goeders wat my kos is. As 'n bedryfsingenieur is dit die goed wat jy wil maak werk, jy weet. So en ons het regtig 'n span mense daar gehad wat kwaliteit geysers gemaak het. Ons het ek gaan nou nie name noem nie, dis maar handelsname en so, maar ons het met die beste gekompeteer in daai tyd. Dit so. Izak, hoe het jou ervaring en agtergrond jou benadering tot jou werk gevorm? So, dis 'n baie goeie vraag, Jacques. Ek het na ek nou deur jou vraelysie gewerk het ek nou gaan sit en dink oor hierdie goeters, jy weet, en 'n ou kan dit nou terugtrek na my grootword op die plaas saam met die maters wat ek daar gehad het, jy weet. Ek kan dit deurtrek na 'n klomp dinge toe. Ek dink dit regtig fondasie gekry. Terwyl ek by die WNR gewerk het, het ons 'n afdeling begin, eintlik 'n inisiatief wat gesê het, hoe gebruik ons tegnologie vir ontwikkeling? Dit was net die na 94, net na die verkiesing, gesê, maar dis nou great, maar wat maak ons met tegnologie? Is tegnologie van toepassing in hierdie wêreld waar ons hierso werk, jy weet. En yes, jong, ons het foute gemaak en oorbegin en weer begin en so aan. En uiteindelik kon ons 'n model aan mekaar sit wat ons onomwonde, weet, gemeenskappe kon ophef en oprig en regtig ekonomiese vloei binne in die gemeenskap bewerkstellig. Al hierdie goeders hang uiteindelik af van die ekonomie. Ons kan, en die ding wat die frase wat ons gekoin het is, dat ontwikkeling is 'n besigheid. So ontwikkeling is nie 'n handout nie. Dis 'n besigheid. Fantasties, ja. Jy weet, so die ding moet op sy eie voete kan staan eendag wanneer tyd. En ek dink daar het ek seker van my hardste lesse geleer, maar dit was 'n opwindende tyd geweest, jy weet, om foute te maak en oor te begin en te sê, maar wat het ons nou geleer uit hierdie situasie? Ja. So, jy weet, ek net terloops, ek dink die vermoë om te leer is die vermoë om te lewe. Jy weet, as jy nie kan leer nie, kan jy ook nie lewe nie. So Dit is belangrik. Ja, so ek is absoluut op daai bladsy, jy weet. So, ja. Nee, dis goed so. Izak, hoekom het jy nou juist besluit om jouself in Mafube te kom vestig? Jacques, jy bly net goeie vrae vra vanmôre, jy weet, so kom ek weet, en ek het nou weer eens gedink oor dit, en so baie interessant, ons het net voor ons al bietjie gekuier het ons oor Hoopstad gepraat. Ja. En Hoopstad was die eerste plek waar ons die hele tegnologie vir ontwikkelingsding op 'n besigheidsvlak, eintlik op 'n industrievlak kon neergesit kry. En die konsep daar is om van die afvalproduk van die boer energie te maak. Dis die wesensaard van die ding. So deur die jare het ons gevoel dat die Here wys vir ons 2 dinge waarop jy so 'n ding maak werk. Een is, daar moet ekonomiese potensiaal wees. Sodat jy nie bou 'n ding en daar's nie 'n mark daarvoor nie, daar's nie vraag daarvoor nie. Jy weet, dan bou ons ploë soos wat die Russe jare terug gebou het, hulle staan op grasvlakte vol en niemand koop die goeders nie. Jy weet, dit help niemand nie. En die tweede ding wat jy moet doen is, jy moet met vaderskap omgaan. Jy weet, so, dis een ding om te sê, maar ek mentor mense. Die ander ding is om vaderskap neer te sit, want vaderskap verander waardestelsels.
En dis die goeders wat ons nou moet kyk. Ja. So lank storie kort, ons het 'n hele projek ontwikkel daar. Dink dit was destyds nog Coopers en Lybrand 'n massiewe klomp geld betaal om vir ons 'n besigheidsplan en gehou, weet 'n bankable dokument aan mekaar gesit te kry. En dit het behels dat ons etanol en sintetiese diesel uit plantprodukte uitmaak. En dit word dan in 'n waardeketting of ingesit in 'n koöperatiewe omgewing, regtig 'n koöperatiewe omgewing waar boere dan inkom en hulle lewer rou materiaal en hulle kry 'n tipe van agterskot op hierdie goeders. En die hele besigheidsmodel het dan nou gesê, maar hoe kry ek die ekonomie in die gemeenskap aan die gang? Ag nee, as ek van die mooi syfers kan onthou, dan byvoorbeeld het dit 75 miljoen rand uit die Johannesburgse besigheidsdistrik uitgevat het in die distrik kom neersit, jy weet. Want ewe skielik word die rou materiaal vir die brandstof wat al die boere gebruik, kom nou uit die omgewing uit. En nou het ek mense wat die goed vir my kan aanry en die goed moet verwerk word en verpak word en so aan. En ewe skielik skep jy 'n klomp werkgeleenthede met 'n geld wat agter dit sit, wat volhoubaar is, jy weet. So dis nie net ons bou 'n stadion en ons die stadion klaar en ons sê, "O gats, wat gaan ons nou doen?" jy weet. So dit was die eerste plek. So toe en dis hier in 2004 gewees. So hoekom ek by Merwe uit, weet ek het nou nog nie hier gesê nie, maar ek glo 100% dat, en dis bewys ook, so dat tyd en plek is die een enkele ding wat die sukses van goed bepaal. Daar is niks anders dan nie. So daar is mense wat vertel om die regte jockey en jy moet die regte produk en dis alles belangrik. Ek sê nie dis nie belangrik nie. Maar as jy gaan kyk na ouens wat venture capital uitgee, dan sê daar is net twee dinge. So byvoorbeeld Facebook. Daar's 'n produk gewees voor Facebook wat beter was as Facebook. Daar was nie die regte tyd en plek gewees nie. So Facebook het net op die regte tyd en plek ingekom en hy die ding gevat en gehardloop met hom. So om die storie nou klaar te maak, ek het intussen tyd 'n informasie-tegnologie maatskappy begin. Weet, en ek dink daar's 'n groot behoefte vir dit, veral in die hele nuwe artificial intelligence en al die goed wat nou aan die gang is. Ek dink daar's 'n groot gaping wat ons kan speel op 'n stelselvlak daar. Maar ek het die ding met COVID het hy toe nou maar sy wiele afgekom, jy weet. En toe moes ek 'n finansiële besluit neem en sê blyk in die stad en die lewenskoste is wat dit is. Of my skoonseun Dirk Graaf het gesê, maar pa kom bly by ons, jy weet. En ek is 'n plaasseentjie, so ek bly lekker op die plaas en dit. En toe het ons nou begin gesels, ek was toe uit my genooi na een van julle forums hier buitekant waar Janie gesels het en so aan. En toe het ek vir hom sê, maar hier lyk vir my lekker, jy weet. So die goed het vir my bymekaar gekom. So ons het jare se ondervinding van hierdie goeders. Die finansiering van hierdie goeders is grootliks 'n nagmerrie. Ons sit met 'n wêreld finansiële stelsel wat ESG bevorder. En dis nie in belang van die klein boer byvoorbeeld nie, glad nie. Jy weet, so ons moes goeders bymekaar gaan sê, maar ons moet 'n inklusiewe ekonomie aan mekaar gesit kry. Ons kan nie 'n eksklusiewe ekonomie bou nie. Ons moet 'n inklusiewe ekonomie bou. En ek dink julle het reeds ver gevorder op daai pad in Merwe. Ek dink nie dis 'n pad wat sonder slaggate gaan wees nie, maar ek dink ook jy weet ons het al mooi geleer om slaggate te ry ook hier in die plek, jy weet. So ja, ek is regtig opgewonde. Dis nie weer eens dis nie 'n pad wat vir the faint hearted soos hulle sê nie. Eers maar ek dink hier's die klas mense met wie ons hier by mekaar is die mense met wie ons hierdie waard hierdie drif kan trek, jy weet. So ja, ek sien regtig uit na dit, jy weet. En ons het intussen tyd nou 'n klomp werk gedoen rondom finansiering, ook ons vingers laag op rand in 2008, jy weet, ek kan hulle vir jou so noem. Maar jy weet, ek sê altyd ons het voortrekker bloed in ons are. En as jy 'n berg voor ons neersit, dan gaan ons oor hom, jy weet. So en dis maar weer een van daai goeters. Ek dink ons is op 'n ongelooflike tyd en plek wat die wêreldgeskiedenis betref en Suid-Afrikaanse geskiedenis betref. En jy sal sê spesifiek die tyd is nou reg vir Merwe. Vir my ongetwyfeld, maar ek wil sê die groter waarde van dit lê in die wye Suid-Afrika. Ja. Jy weet, dit sal nou great wees as ons die plek van die grond af kry, maar as ons hom isoleer dan het ons weer moeilikheid, jy weet. Maar ek dink vir Merwe en ek dink daar gaan 'n klomp goeders nou in plek begin val. Jy weet, daar's 'n groot skuif in die politiek aan die gang. Veral in die Vrystaat. En toevallig, jy weet, ek glo ook nie in toevallig nie, maar ek ken die nuwe mense wat nou inkom. En dit kom van die Hoopstad kant af. So ja, jy weet, ek het nog altyd 'n vertroue gehad in die mense van Suid-Afrika. 80% van die mense van Suid-Afrika is goeie mense. Jy weet, en
as jy hulle die regte inligting gee, gaan ons op 'n goeie pad uitkom. So ek dink homofobie dis tyd en plek. Izak, nee, ek stem 100% met jou saam. Jy weet, jy het genoem volhoubaarheid en dit is een van ons lese is om alles wat ons doen moet volhoubaar wees. Absoluut. En die model, kyk, gelukkig is maar vir 'n relatiewe klein plekkie, volgens ons redelik maklik bestuurbaar, maar ons het altyd die gedagte gehad om 'n model daar te skep wat vir die wye Suid-Afrika van belang kan wees, wat ingespan kan word in ander gemeenskappe. Wat sal jy sê moet gedoen word om homofobie reg te kry? Ons fokus is maar baie ons moet kyk na ons omgewing, dis 100%. En as ons dit hierso reg kry, dan kan ons natuurlik uitgaan na ander... Kyk Jacques, daar's 'n waarheid wat ons nie by kan wegkom nie. En miskien moet ek net vinnig iets sê oor waarheid. Seker. Waarheid is 'n eksklusiewe konsep. Dit beteken daar's goed wat nie waar is nie. Jy weet. En ek dink ons grootste uitdaging, as jy kyk na die hele COVID debakel en al die goed wat daar omgeroep het net, dan was die grootste vraag is, maar is ons met waarheid besig hierso? Jy weet, en baie min mense kon daai vraag vir jou klaar beantwoord, jy weet. En ek dink dis een van die uitdagings wat ons aan mekaar moet sê, is, maar is ek besig met die waarheid? Ja. En as ons met die waarheid besig is, nee, dan gaan dit lei tot sukses. Anders gaan ons korttermyn suksesies jaag, jy weet. So wat bedoel ek daarmee? Daar's 'n wonderlike boek wat geskryf is deur Vishal Mangalwadi. Die boek die naam is The Book That Made Your World. Wat dan in baie mooi diepte ondersoek om te sê, maar watter nasies en watter goeders het vorentoe gegaan en watter het nie vorentoe gegaan. En die basis van daai ding is die Bybel. Dis die basis van dit. En wat jy daaruit wat uit die hele ding uit dan nou kom is dat daar's eintlik een groot beginsel wat ons in die Bybel het wat nie in die ander goeders vorendag kom nie. En dis die ding wat sê dat ons is almal na die beeld en die gelykenis van God geskep. En die oomblik as jy daai ding tuis kry, dan sorteer dit al jou konflik uit tussen 'n man en 'n vrou en 'n baas en 'n slaaf en 'n wat ook al. En ewe skielik val hierdie goeders weg want ek kan nie meer na jou kyk sonder om te verstaan, maar jy is ook na die beeld en die gelykenis van God geskep nie. Ja. So ek kan nie anders teenoor optree as om dit te verstaan nie. Nou, dit lê by elke individu om daarmee te maak wat hy wil. Jy weet, jy kan dit gaan opvoeder as jy wil, jy weet, en jy kan in die dam gaan spring daarvoor, jy weet. Maar uiteindelik is dit die basis. So die basis van daai ding sê, as ons die verhoudings kan regkry, en jy weet weer eens, ek dink julle is lekker op die pad om daai goeders reg te kry, dan sê dit, maar ek waardeer daai persoon, omdat hy ook na die beeld en die gelykenis van God geskep is. So wat dit beteken is dat dis die waardestelsel wat ons dan neersit. So dit vloei deur tot in jou besigheid, tot in jou kommunikasie, tot in al die goed waarmee jy besig is. En uiteindelik is dit ook dan nou die rigtingwyser. So, dat ek gou die ding van waarheid klaar maak. So as waarheid eksklusief is, dan beteken dit, daar's goeders wat nie eksklusief is nie. Dit beteken, as ek sê, dis die waarheid, moet ek 'n morele raamwerk rondom dit gaan neersit. Anders moet ek, jy weet, kannibale ook toelaat. Ja. So ek moet sê, daai is nie die waarheid nie. Ja. Maar hier is die waarheid. Nou die probleem met die definisie of die morele raamwerk is, jy moet gaan sê, maar wie het hierdie morele raamwerk aan mekaar gesit? En as dit individue is, dan moet ons vir mekaar sê, nie seker dit gaan werk nie. Jy weet, want nou is my eie voor- en afkeure is nou op die tafel, jy weet. So een van die dinge van die goed is, ek moet 'n eksterne verwysingsraamwerk hê, waarna ons almal kan verwys, en kan sê, maar nou is ons besig met die waarheid. Nou vir my is die voordeel daarvan, dat dis, die wesensaard van dit lê binne in die gemeenskappe. Ons het nie 'n ander verwysingsraamwerk. Daar is invloede en goeders wat dit probeer omskap, maar dis die basiese goeders. En saam met dit is die twee goed wat ek nou gesê, daar moet altyd ekonomiese potensiaal wees. Hoekom doen ons as daar nie 'n finansiële voordeel in die ding is nie? Dis waaroor die hele ding gaan. Ons moet eet, ons moet lewe, ons moet kinders by skool kry en al daai goeders. En die tweede ding is, ons moet vaderskap van die grond af kry. En dis nie as dit op die kant Suid-Afrika nie. Vaderskap is 'n wêreldwye probleem. Absoluut. In Amerika kan jy die gebrokenheid van die gesin, selfs onder die swart mense van Amerika, as jy dit vergelyk van slawerny af tot nou toe, dan is die in slawerny was 80% van die kinders uit
uit volle huwelik uitgekom. Vandag kom net 12% uit. Ja. En die gevolg daarvan is dramaties. Jy weet, Denzel Washington praat baie mooi oor hierdie goeie. So, vir my is dis die 3 goedjies waarna ons moet kyk, jy weet. Miskien moet ek net ook dan ter verduideliking sê, dit sê nie almal moet Christene wees nie. So die poging is nie om almal Christene te wees, die poging is om almal te kry om by 'n sekere morele raamwerk in te val. Dis die poging. Ja. Ek hoop ek het jou geantwoord. Nee, jy het dit wees definitief. Jy weet, dit is ek wil net gou vir ons Engelse kykers wil ek net graag 'n bietjie oorskakel na Engels toe. Izak, kan jy darmal Engels praat? I've only managed that lately. Izak, you take a great interest in your professional career, where you were involved with the likes of Sasol, the CSIR, the Atomic Energy Board, and of course ESCOM. Okay. Please give us a little background on your experiences here, particularly with regards to the energy crisis we are currently experiencing. Yeah, Jacques, as I said earlier in the Afrikaans interview, you tend to ask the right questions and the tough ones. These things all boils down to some set of values that you drive. For instance, maintenance is an integral part of sustainable business. You cannot do without maintenance. So the moment you cut on maintenance, the main issue with maintenance is that the cost of recouping what you've lost is determined on today's prices. It's not determined on the investment price. So if you want to rectify what you've lost, you've got to calculate that in today's terms. And that's a massive difference from when we built the power stations and these things. So that is, so from a cost point of view, we ran into this issue. If you look at South Africa at the moment, we've got a major issue in terms of law and order and things like that. And unfortunately, there's an element that is got into our business environment that are not. It's not a business issue anymore. It has become a law and order issue. So you can put the best guy in there, and he can try the best and have the best ideas and the best solutions of these things. If he hasn't got the support of the law and order people around him, he's dead in the water. He can try as much as he likes. So, but I always also believe that that's an opportunity. Yes. So despite that, I've done a lot of company turnarounds in my life, and we always had this saying that your attitude towards the change process is your issue, and you can decide whether you're a victim or an agent. It's your choice. Nobody else can make that decision for you. If you're an agent, you've got the world as an oyster in front of you. It's an oyster, so it's not easy to get it open. It's a tough job. And people get together when things get tough. And they get into innovation and things like that. There's a very good book out by Marian Tupi, which, by the way, lived in South Africa for a small part of his life. And the book's name is Superabundance. And it actually shows you in real terms that the more people we've got on the earth, the more superabundant we will be, So this whole issue about we've got too many people on the planet and things like that, there's no ground to that, It's a very limited systemic view that gives you that answer. So I believe that we're going to see some massive innovations around energy. People, you guys are involved in stuff like that with rural and solidarity, and that's what people do. The moment you put them in a corner, they make a plan. Yeah. So I can't see this, and let me also just say that energy is business. Without energy, there's no business. And people, and unfortunately, fortunately, this whole load shedding issue sort of eased us into a point where we got used to not having energy. Yeah. It's wrong. We need to have energy, otherwise we will not have a business. And that's true for the whole world. So,
if you look at America, there's a massive move now. Yes, they stop fossil fuels and all the cool things, but natural gas is going to explode in the next couple of 5 to 10 years. Massive opportunity. So yes, I think it's tough, but we're going to make some plans. Great. Often mentioned in the current discourse is pebble bed modular reactors. Okay. Do you see this as a viable option for clean, efficient, safe energy? Yeah, the whole narrative around nuclear energy has been driven from a wrong point. All the statistics and all the history shows that nuclear is the safest, cleanest energy you can find anyway. So, and it's abundant, you know, so we've got lots of that. And if you look at the energy density, that's the measure that we need to look at. Right. So the energy density of nuclear far outweighs any other option you've got, by far, you know. And because the energy density is so high, your waste is very little. Yeah. You know, so you can dispose of this waste like easy, you know. Yeah. So in terms of the nuclear power stations like Kuberg and these things, I think that is a massive opportunity. And by the way, in South Africa, we've got a lot of those knowledge is still available, and there's nothing that will please me more to see that sort of industry coming in from South Africa again. That's the one thing. We still have the cheapest enrichment process in the world. I'm convinced about that. Looking at the pebble bed, I think the pebble bed is a very specific development for smaller communities and for smaller demand and things like that. The unfortunate thing with that is the moment you do that, you lose efficiency. Right. So that's to my mind the toss-up with the pebble bed. And by the way, I saw the government a day ago approach these guys to open the whole thing again. Oh, fantastic. Yeah. So I've actually brought the article along. So dusting it off, taking it out, care and maintenance. Exactly. And taking the politics out of it. Yes. Well, that's the key, I believe. So I think it's certainly a solution. As I said, you sort of compromise a bit on the efficiency because of the pebble bed's design. If you look at the design of the Kuberg, your fuel are much more exposed and give you a much better efficiency. And this, by the way, is some knowledge that was at the time was totally privileged, and to have that knowledge, I had very high security clearance and things like that. So yeah, nuclear has got my vote, all in all, by far. And I'm not against the other things. So if you look at renewable energies, they've got a massive mountain to climb in terms of storage. That's the biggest thing with all these things. So people can say, no, we can generate 5 kilowatt, but you need to store 3 times that. Yes. Otherwise, you're down, you know. So can it sort of patch the places where? Yeah, I think it can. I think it can. The debate around carbon emissions, things like that, is dead in the water the moment you put the system together and say, but all these things were built by fossil fuels. You know, so I firmly believe that humankind has got the capacity to come up with the most beautiful solutions around these. I think the narrative that killed the whole nuclear thing is weaning off. Yes. I think there's a lot of voices coming through now and say, guys, this is the way forward. Yeah. This is the cleanest, it is the cheapest, and it is the best we can do. Yeah, and it's particularly pleasing to know that most of the technology comes from this country. We imported a lot of that technology initially from France. Yeah. So France was a good partner in that. But the ability to enrich this is that's where the big cost is. Yeah. So you put a lot of energy in there. So you can end up putting more energy in there than you get out with your fuel on the other side. Right. So that's a major thing. So there's laser technology and then centrifugal technology. In South Africa, we've got, I don't think there's an English word for it, it's Flinder technology. The guys that designed those things are still alive. They're old, but and I mean, if you talk to these guys, they're so energetic and passionate about the whole thing, you know. So,
yeah, I really think that's the way forward. And it's, Izak, thank you very much. Okay, it's been an absolute pleasure to talk to you and fascinating to listen to you. Jack, thank you very much. I've got one last question. Yes, for please. You. All right. And that is to do with education. Now, the matric results just recently came out, all right, and we take pleasure in announcing that the Free State once again ranks at the top, the best performing province. But apart from that, we also have the best performing educational district in the entire country. Okay. Sure. My question to you is, what message or what advice can you offer to young people these days? It's a very interesting question, Jack. Me and my wife have got 12 grandchildren, and some of them started off in the mainstream school of South Africa. The rest of them are homeschooling, and the question is all out there. So we're not. For us, it's not a religious thing about this thing. So we're open for debate on these things. And I opened the debate on one of my school WhatsApp groups the other day, but that was an honest nest, you know. So the issue is the following. There's technology and technical training is important. You've got to have a foundation. So if you cannot times the 12 times table, you got a disadvantage. But in the end, what this is about in my books, Jack, it's about the packaging of what we've got. I see the ability of children to discern truth about these things as one of the greatest assets they can have. Otherwise, they will be down a rabbit hole, you know, and they will chase something that is not there. The other thing that I really think is important is the issue about fatherhood. I think more and more people should be fathered in some way, you know. So that is how the knowledge that we gained over many years can be transferred. And I'm not saying we know everything, you know, but the animosity that there is at the moment is wrong. You know, and we've had the discussion with you about your sons and stuff like that. And so, if I can say, there's a foundational knowledge that people must have. There's the ability to live in that thing that people must, and that's to understand the truth. And based on that, we need to get to a point where fatherhood is a daily thing. And the issue about fatherhood is that Musi can be my father in terms of IT technology. It's not an age thing, you know. But we can also, if you look about life, a guy with 30 years of life experience has got 30 years of life experience. Do not try and mess with that, you know. Try and understand it. And so going with all of this is free speech and free interaction. If I cannot voice my opinion, even it might be totally stupid, nobody can turn around and say, Izak, you're missing these things. So open, free discussion is the major part of this. So those are the 4 things that I believe is very important. Thank you, Izak. Thanks, Jack. Thank you very much. And thanks for the opportunity. It was marvelous sitting down with you and have a chat. Thank you so much.